Môre môre julle, welkom by Vis van Koos Paan Seun. Yes, ons is hier by Eagles Creek in dit. Ons heel eerste Table Mountain Super League as 'n klub en is 'n nuwe klub wat gesnou, 'n nuwe league wat private league wat gestig is, is ons noordelik is in die Barber Club. Ons gaan kyk net wat ons kan doen nadat ek het so 8 vis al gevang. Wat ek mee opwerk is so julle later deur die dag vis wat ek als doen. Op die een gebruik ek plain floaty met Bun spice en pisang en dan die ander een is pineapple en spirits en almal is skoon floaties met die almond DG en SVD op die een. Dit is waar die pisang en spirits is en dan die bun spice en banana het ek die garlic en die caramel DG gemaak vir my en dit op stok. So ver gaan dit goed, maar as jy hulle op hoogte hou en geniet dit saam met die dag saam met ons. Cheers. Yes, welkom by Vis van Koos Paan Seun. Trots geborg deur Sean Ras. Ons doen goed hier, so ek kan nou nie so hard sê dit nie, maar ons het 19 vis gevang. Of 20, sorry, ek het nie daai getal wat ons nou net gevang het terug op die video. Ja, wat ek gebruik het, ek bly die hele tyd op dieselfde ene. My stokke lê 15 minute. Wat ek mee vang en dit is die short range V1 9 voet. Met jou Kuma Venta Pro 6000. Yes, ek hier is een overkill, maar ek het man net gestand by dat die case is my lang shockums uitgehaald, maar so ver werk hier met 9 voet en my short range tactical aan die ander kant wat die 8 voet is werk lekker saam. En wat gebruik ek op die knop? Natuurlijk kan ek weet hulle wat so mieliebol het gebruik. Ek het enige mieliebol gebruik. Met John Ras en dit laat jou enige mieliebol gebruik. So ek sit een legend die bol op en ek vang natuurlijk met 1 ons wijd wat baie lig is hier so en die mod is sacht heavy hier so. So want het is baie vlak, die dam is baie vlak en ek sien ons op die video waar hulle die ander mense ook dat ons so wat ek doen hier so, ek gebruik net 2 keel floaties, natuurlijk van Sean Ras weer. Is terug in Kaap, terug in my territory, en ek kan weer lekker klop. Maar ja, soos ek sê, as jy die rechte combo het, want jy sal wat aangaan nie, sal jy die vis kry. Wat ek nou gooi op hierdie, die 9 voet en dit, ek gooi 50 meter, en dan die 8 voet gooi ek 45. Rede hoekom ons so laag gooi en dit is omdat die dam baie vlak is, so ons mag nie verder as 50 gooi. Ek gee daar by die kant af en dit gaan mooi indruk en dit mooi sit. Soos ek gesê het op die boonse hoekie
gewoonlik jou flout toe, hardig jou flout, wat net so stel, onderstoekie ook hardig jou flout, en natuurlijk pineapple, wat jou onras. Ek kleer hom mooi in, so jy kan sien, lekker geel, en dan spirits, uit so klein koolietjie. En dan gooi ons hom in, en kyk ons wat ons kan doen. Ek het daai paar daar so of daar in Pretoria sit, ek weet jy kyk hierdie video, jy sê dit, ek gaan my derde vis kry, as dit nie miskien meer gaan wees nie. Met wat vang ek wil julle weet, nog steeds die selle. Ek vang hier so op hierdie ene, die 8 voet in uit, wat 45 meter ingeklip is, vang ek my uit een gewone wit floatie, bandspies, Pisan, en natuurlijk die enigste en die beste tip wat nou currently blijk ook jy aardklopie en dan hou net goed vast hier so en nou kruid ek het gauw niet opzit hier so ek en ek dink ons moet gaan nou
alright julle. Sorry oor daai. Ek het vinnig 'n twee byre gekry wat nog aan huis is. Waar was ons? As jy gesê het, waar wys? Ek dink ons ek gaan mos nie daar op ons kry nie. Dit gaan nie wys. Sorry vir die piep want ek sit ek vir my alarm trak hier. So ek sit my alarms allemaal op 15. Of waar was ek? 8 voet. Yes, 8 voet sit ek 2 wit floaties op. Gewone wit floaties. Wat jy ook so'n rasse floaties. Alles is so'n rasse. En mense in die weeskap maak die so'n rasse skade. So kyk later op dit. In die competitie soos ek sê, ons hier is ons die Table Market Super League. Waar samenstap is wat de Engeling Club behoorlijk is en waar betrap en die eerste oud wat die official league gaat doen. Pisa. So gaan kijk waar ons nou leen dit. Had ons dit verspook hier so. En dan ander man, so ons is 3 schoen ras mannen hier so. Spook so verjaarsdag op vandag. So ons is maar gelukkig op spookie. Op die verjaar lekker vandag. Ek hoop jy het al by B-zone komvis gevang. Ja, dan skiet ons gauw hierboor. So fluities, natuurlijk weer so'n ras. Kijk hier in die Weskaap, ne? Ek draai nog my voete van daarboor. Maar hier in die Weskaap, so'n ras, hy sou kon nie sommer nie. Een beetje water, so sit een volle liga aan sy, een WP liga. Oeh, dan is het nog. En jy weet, maar so'n ras en dit, sy product is 100% concentraat, so al die plaas, dan gaan hy in. Dit is maar net gekiewig. Dan vat ons pineapple, met vlek hier, dit is vlek rijk. Natuurlijk, ons spirit kiek. Spirit, dus je werkt. Dat is fuck. Dan voel zoals het is. Hallo julle. Ja, nee. Laat ons nou kan kom tot die einde. Ons is nog so 25 minute oor as ek nie my steek kan sien. Ek het so ver 38 vis vang, ek wil nog 2 kry net met 40 gemaak. Maar was lekker, so'n rasse producte het weer eens my verras. Voor ons vis van Koos Pa en Seun. Dit was letterlijk een skok wat ek gedoen het. Wat ek nie gevang het was pineapple en spirits met geel floutie en dit. Op hierdie linkerkantse stok van my. Toe het ek op hierdie in een bandspies met pisang en wit floutie, skoon floutie. En toe nou later dan van tyd hulle toe het ek karamel en bandspies met die wit floutie gegooi. Ons het vir ou spookie daar aan die kant. Ook een van ons John Rasman en dan sy penmaat wat daar ook is. Sorry vir die. Ek moet gauw weer ingooi. Maar ja, ons sal vir julle later wees. Hoopelik kan ek met die ander twee soen rasmanne praat. En dan kan ons miskien ontvang te mekaar in dit. Maar op die einde in dit van die dag is ons nog steeds goeie visvangvriende in dit. Wat hengel te mekaar. En natuurlijk wat soen rasse producte wil uitblink in die Weskaap. So, sien julle later. Tjus. Jezus, jylle, ek kon nou nie met spookkelle gepraat van so'n ras wat saam met ons en die ambassadeurs is hier in die Weskaap en dit nie. Maar, dis hoe dit is en dit, maar ek het uitgevind, een ding verseker is, jylle mense weet wat op ons so'n ras groep is en dit spook, ek het vir jou, ek het jou gewen nou. Maar soos ek sê en dit, ons is een span als en dit as so'n ras. Ek is baie trots op my manne dit, ek het old schools gesien van samenstaan freshwater angling. Manne, ek is trots op julle en dit. Wat 'n brilliant Table Mountain Super League.
eerste jaar wat ons afskop en het was briljant. Kyk hoe mooi lyk het julle. Het is rarig, rarig mooi. Het was baie lekker, ons het het geniet. Maar nou moet ons al die pad weer terug Simonstad toe gaan. Dankie Sean Ras vir die wonderlijke dips in het. Julle sal sien in het, ek het gesê wat se dips ek gebruik het. Dit was briljant, ek is mal oor Sean Ras se dips in het. Jy moet nou die combo kry, as jy die combo het, is het nacht in het. Maar lekker dag vir julle verder in het, en dan sien ons julle binnenkort weer. En ek het 'n verrassing vir julle in dit tou. Cheers, van Vis van Koos, baie seën.